Goeiemôre. Ek gaan so een keer 'n week probeer om die nuutste nuusbesonderhede vir julle weer te gee en net te wys hoe dit inskakel by eindtyd gebeure. As ons dan kyk wat in die afgelope week gebeur het, dan sien ons dat Israel besig is om op groot skaal voor te berei om 'n aanval van uit verskillende fronte te weerstaan. Die gedagte is dat indien Biden die verkiesing in Amerika wen, gaan die druk toeneem en dan gaan lande vir Israel wil aanval. Ons sal later oor die verkiesing in Amerika gesels en meer besonderhede daaroor kry. Iran beweer dat hulle die Golan Hoogland gaan afneem van Israel en hulle berei daarvoor voor. As Israel hierdie strategiese stukkie grond moet verloor, gaan dit bitter moeilik wees om hulle land werklik te beveilig. En dit gaan die pad oopmaak dat daar van die noorde of noordoostelike kant dan ingang gevind word tot Israel. Die samewerking tussen die oosterse magte raak al hoe groter. Ons het so 2 weke gelede gesien dat Noord-Korea, China en Iran saamwerk. Nou het daar 'n 4de vennoot bygekom en dit is Pakistan. En hulle werk saam om missiele te bou wat heel moontlik kernkoppe gaan bevat om Israel te kan aanval. En hierdie samewerking maak dat Iran, wat op die grens van Israel is in Sirië, baie maklik hierdie 4 pyle sal kan afvuur op Israel. Ander interessante stukkie nuus is dat die Franse 'n lugaanval geloods het in Mali. Met ander woorde, in Wes-Afrika het hulle dit gedoen en hulle het 50 Al-Qaeda jihadiste doodgeskiet in hierdie aanval. As u aardrykskunde ken, Mali is so net bokant Nigerië en ons weet van al die aanvalle wat in Nigerië plaasvind waar Christene vermoor word deur hierdie ISIS-agtige magte. En hier is daar nou 'n slag aan hulle iets gedoen. Dit is net vir my interessant dat iemand soos Macron wel so ver gaan om so 'n aanval te loods. Dit is iets wat ek nie eintlik van hom verwag het nie. As ons kyk wat aangaan in die natuur, dan sien ons dat die aardbewing wat in die Agaïese See plaasgevind het, beide Griekeland en Turkye beïnvloed het. Dit het 'n krag gehad van 7 op die Richterskaal en dit is een van net 2 aardbewings bo 6 in die afgelope week gewees. Saam met hierdie aardbewing was daar ook 'n tsunami gewees wat gebiede oorstroom het en baie skade aangerig het. In Turkye is die plek wat die meeste skade gekry het Izmir. Nou, Izmir is die plekkie wat ons van lees in Openbaring, maar in Openbaring het hy die naam Smyrna. So dit is die brief wat Johannes moes skryf namens Jesus aan die gemeente in Smyrna, dat hulle kan hulle bekeer en nou het hierdie ding hulle getref. Hier kan u sien hoe lyk van die geboue wat in duie gestort het nadat die aardbewing daar was en daar word verwag dat tot 116 mense in hierdie aardbewing dood kon gesterf het. Benewens die skade en die mense wat hulle lewens verloor het, is daar egter ook hoop. Hierdie dogtertjie, hulle weet nie hoe oud sy presies is nie, hulle skat haar 3 na 4 jaar, is 4 dae na die aardbewing lewend uit die puin gehaal. En sy is op die oomblik in 'n hospitaal en dit lyk asof dit relatief goed met haar gaan. Maar so klein kindjie, 4 dae alleen in daardie gemors wat ons in die vorige skyfie gesien het en sy het oorleef, voorwaar 'n wonderwerk. Frankryk en baie lande in Europa gaan weer hulle inklokmaatreëls of hulle grendels versterk en dit het 'n verkeersknoop teweeggebring
Ek het in my lewe nog nooit gehoor van so 'n verkeersknoop nie, 400 myl. As ek vinnig uitwerk, omtrent 640 kilometer lank. So, van Bloemfontein tot hier by Mosselbaai, is die verkeersknoop. Ek is bly ek was nie in hom gewees nie. Die ander interessante ding wat besig is om uit te brei in die wêreld, het omtrent so 3 weke terug begin. 'N onderwyser in Frankryk het gepraat oor persvryheid en vryheid van spraak. En toe het hy die voorbeeld gebruik van die spotprente wat destyds in Charlie Hebdo gebruik is, wat die spot gedryf het met Mohammed. Toe beweer hy dat ons nou in 'n tyd leef wat 'n mens wel sulke goed kan wys en sê en dat dit vryheid van spraak is om dit te kan doen. Die volgende dag is hy voor die skool voorgekeer deur 'n Tsjetniese moslim en die het hom eers doodgesteek, daarna keel afgesny en toe sy kop rondgeswaai om te spog oor die daad wat hy verrig het. Die 17-jarige is doodgeskiet. Maar dit was nie die einde nie. Dit het uitgekring en in Oostenryk in Wene is mense aangeval. Die aanvalle was so erg dat die polisie, die mense wat in die operahuis was, dis die operahuis wat hier vertoon word, hulle aanbeveel dat hulle nie die operahuis moet verlaat nie. En hulle het na die opera wat hulle bygewoon het, blykbaar tot omtrent 12 uur in die operahuis deurgebring voor hulle in veiligheid kon uitgaan na buite. Met ander woorde, dis nie net in Frankryk nie, dis ook in Oostenryk wat dit uitgekring het. En hier sien ons hoekom sulke dinge uitkring. Dit is in 'n meisieskool in Pakistan waar hulle die onthoofding naboots en sê dat dit wraak op Frankryk gaan wees omdat hulle die profeet beledig het. Hierdie mense stuit nie vir enige iets nie. En die haat wat in hulle is, word uitgedra en uitgestort op ander mense. Weer terug na Frankryk toe. So 'n week gelede is daar in die Notre Dame kathedraal, dit is die foto wat hier is, het weer van hierdie moslems ingegaan. Hulle 3 vroue daar aangerand. Een is dadelijk dood en keel afgesny. Die volgende een is op die toneel dood. En die derde een het darm oorleef. En toe het 'n vlugtery begin. Hulle is versprei na verskillende plekke toe, maar die polisie het heelwat van die mense in hegtenis geneem. As ons na Afghanistan beweeg en ons kom in Kabul, die hoofstad, was daar in 1 week 2 aanvalle op die studente. Die tweede aanval het gewapende mans die plek bestorm en 22 studente doodgeskiet. Die rede waarom dit gebeur is nie 100% seker nie. Maar daar word afgryslike dade gepleeg in die naam van hulle godsdienst. In Ethiopië vind daar al vir 'n hele rukkie aanvalle plaas op Christene in die gebied. Die nuutste is dat gewapende mans 32 mense nou doodgemaak het en hulle het huise aan die brand gesteek in 'n aanval wat opnuut in Ethiopië geloods is. As ons kom by die afvalligheid van die kerk, ek dink nie ons kan die kerk eers hierby bring nie, maar hierdie model beweer dat sy en haar man nie gaan weet wat die geslag van hulle kind is, voor die kind 18 is, en die kind self vir hulle kan sê wat geslag hulle wil wees nie. Hierdie is nie net 'n ontkenning van God wat man en vrou geskape het nie. Hierdie is 'n ontkenning ook van die biologie, want in die biologie kan jy sien wie is geslag. Maar die mense het so op loop gegaan met hierdie ding dat die keuse aan die kind oorgelaat moet word om te besluit wat geslag hulle is. En hierdie goed word afgedwing op kinders,
waarin die geslagtelike identiteit nog nie gevestig is nie. Eers in jou puberteitsjare word jou geslagtelike oriëntasie werklik gevestig. En daar kom tye in vroeë puberteit wat daar soms by baie mense 'n twyfel is oor hulle werklike geslag. Maar hierdie mense ruk die hele ding uit verband en hulle vernietig die stelsel wat deur God ingestel is. Die gevolge van so iets sien ons in die volgende foto. Hierdie man wat 'n vrou geword het, maak nou 'n hofsaak omdat hy verbied is om aan 'n skoonheidskompetisie deel te neem. Persoonlik dink ek nie dit is omdat hy 'n geslagsverandering ondergaan het wat hy geweier word om deel te neem nie. Ek kan nie dink dat hy in enige skoonheidskompetisie oppositie sou gewees het vir die mense wat wel deelgeneem het nie. Dan wil ek afsluit met die Amerikaanse verkiesing. Ons het in ons lewens nog nooit so iets beleef nie. Die Amerikaanse verkiesing is 'n absolute chaos. Daar is geen ander term om dit te beskryf nie. Dit is hoeveel dae na die verkiesing en die uitslag is nog nie bekend nie. Dit gebeur dat 'n kandidaat ver voorloop. As 'n mens kyk na 'n grafiek wat geteken is van Trump en Biden in Michigan, dan sien 'n mens hoe Trump voorloop met baie stemme. En met eens word daar 'n stembus oopgemaak. En 100% van die stemme in die stembus is vir Biden. En daai stembus het 138.339 stemme bevat. 100% vir Biden, nie een vir Trump nie. Dit is 'n absolute onmoontlikheid dat soveel stemme uitgebring kan word sonder dat daar een vir die oppositie is. Met ander woorde, dit het gemaak dat Michigan op die ou end 'n blou staat geword het volgens die telling. Maar hierdie is absolute bedrog wat plaasgevind het. In 'n ander voorbeeld op 'n ander plek is daar in 'n laai in die stemlokaal 42.000 briewe, stembriewe gevind. Al daardie stembriewe was vir Trump gewees. Met ander woorde, ons sien hier verkiesingsbedrog op 'n skaal wat nog nooit van tevore bestaan het nie. God is in beheer van alles en God se wil moet geskied. Maar dan moet God die ander persoon aanstel. Dit moenie gebeur deur bedrog nie. En hier is dit absolute bedrog wat plaasvind. Met ander woorde, so min as wat hierdie vrou of man wat 'n vrou geword het aan 'n skoonheidskompetisie kan deelneem, so min is die waarskynlikheid dat hierdie stemme, dat daar nie getnoei is met die stemmery nie. Ons sal maar moet dophou en kyk wat gebeur. Maar op hierdie stadium wil ek die voorspelling waag dat as hulle gaan slaag met hulle bedrog, Biden gaan wen in streke waar hy glad nie moes gewen het nie. In Tennessee was sy die verhouding 2 stemme vir Trump teen 1 vir Biden. En nou begin dit al 'n grensetel raak. Hoe langer hulle tel, hoe meer stemme kry net Biden. Trump kry geen stemme by nie. Met ander woorde, hier sit ons met bedrog. En nou hang dit af. Wil God vir ons wys wat is die wetteloosheid wat daar in die wêreld gaan wees en dat ons nou al die begin van hierdie wetteloosheid sien? Is dit God se wil dat Biden moet oorneem? Want as Biden oorneem, dan gaan ons die gevegte in Israel kry en dan is die waarskynlikheid vir die wegraping net soveel groter. Hierdie is 'n saak wat nie menslik verklaar kan word nie. Hier het ons God nodig en God moet duidelik met ons praat oor wat hier gedoen moet word. Kom ons sluit die oë. Hemelse Vader, dankie dat ons vandag kon kyk na wêreldgebeure. O Here, dat hier is dinge wat ons benoud maak as ons kyk na hierdie gebeure. Here, ons kan nie meer glo
dit wat deur mense gedoen word nie. Ons weet U is in beheer, maar mense is besig om als voor te berei vir die antichristse koms. Here, ons vra U om ons sterk te maak in hierdie dag, dat al gebeur sulke dinge, dat ons nie moed sal verloor nie, dat ons vol vertroue sal voortgaan, dat ons sal opkyk na die wolke om te sien wanneer U kom. Maar Here, gee ons ook die geestelike krag, dat ons hierdie goed sal kan verwerk. Want Here, ons is kinders van die lig, ons wil nie die duisternis sien nie. En die duisternis is om ons en die duisternis wil ons oorweldig. Maar U is sterker as die duisternis. Daarom vra ek U, wees in elkeen van ons en gee dat elkeen van ons waarlik 'n lig vir U sal wees. Ek vra dit om Christus om wil alleen. Amen.